kan ek en jy ons ouers dien? Is erken die gesag en rol van ouers. Erken die gesag en erken die rol van ouers. Dis moeilik baie keer, né? Dis maar party van ons is maar moeilik om dit te doen. Want ons wil nie erken dat iemand gesag oor my het nie, regtig? Ons wil ons altyd in beheer wees. Ons wil altyd, ek sal die laaste sê. Julle kinders is oulik, hulle doen dit glad nie. Want hulle draai nooit om, en as jy klaar gepraat met hulle, praat ons sê, nee, ons wil ons nie die laaste sê, nee, Quentin. Ok, ons wil nie die laaste sê, nee. Ons wil altyd mos net doen wat ons wil doen. Is lekker. Maar vriende, het enige van julle wat al hier gesit, ooit gedink, Jesus, ek wens ek kan teruggaan en daai dit wat ek vir my ma gesê het, of wat ek moontlik gedoen het, dat ek dit kan terugvat. Of is dit net ek? Sal jy nog iemand anders? Help my, ja, ek hoor dan my vrou, ja, sê, baie dankie vir die eerlikheid. Die res van julle, julle is prachtig. Die modelkinders, ne? Maar vriende, die vyfde gebod, sou nie deel gewees het van hierdie 10 gebooie, as dit nie belangrik was vir God nie. Hy sou dit nie verwag het nie. Maar vriende, wat jy nie kan wegkom van nie, jy kan nie weghardloop daarvan nie, is die feit dat elkeen van julle vandag hier sit, omdat jy ouers gehad het. Elkeen van ons sit hier so, omdat ons ouers gehad het. Kinders, wat hulle ouers hierby het, kyk gou langs jou. Daar is my ma en my pa. Is baie lang terug, want my pa is lang terug, oorlede, 2013, nee, 2012, net na Emma wel gebore is. Daar is my ma en my pa. Reg? My skoonouers is ook nie meer met ons nie, maar hulle leef hier in ons harte. Maar kyk gou na jou ma en jou pa, daar om jou, of dink aan jou ma en jou pa. Daar is nie net dwaase wat daar sit, wat jou fun wil wegneem, jy hoor? Ek weet baie van julle dink dit, vir al die jongerlinge, jonge mense hier om ons, ach, my ma, ek weet hoe praat julle, ne, onderwijs. Ons het ons altyd vir mekaar in die klasse gesê, by die ouer besoeke, ek sal nie 50% geloof in wat jou kind by my kom praat in die klas nie, en geloof jy ook nie 50% van hulle vir my vertel nie, ne? Maar dis wat gebeur, vriende. Maar wat ek en jy moet weet is, ouers, vriende, is deur God in ons lewens geplaas. Hy is in ons lewens geplaas vir 'n tydperk om te voorsien. Hulle is daarvoor. Dink jy sou dit gemaak het? Wees eerlik, dink jy sou dit gemaak het vandag gestel, jou eie doeke geruil het? Ok, jy ruil nie so doek nie. Ek het nie besef, dit was so dans mee. Jy sou nie vir jouself kon kos gee nie, jy sou nie jouself deur die skool kon sit nie. So in 'n fisiese sin, vriende, is elkeen van die ouers wat in jou lewe is, vandag hier sit, of waar ook hulle ook is, hulle is ons skepper. Hulle is ons versorgers vir 'n fisiese tydperk. Hulle is die wetgewers, hulle is die leermeesters in ons lewe. Hulle beskerm ons, vriende, en baie keer, is ons ouers ons redders. Baie keer is ons ouers ons redders. Ons hoor baie stories waar ouers hulle kinders moes red uit 'n moeilike situasie. Ons hoor baie keer dat 'n ouer 'n deel van hulle self moes gee, sodat hulle kind kan leef. Ouers voorsien, vriende, aan elke basiese behoefte wat ek en jy nodig het. En dat is daar 'n grootte. Slegs ouers is lief vir hulle kinders, net soos wat hulle is. Right? Maak nie saak wat hulle doen nie. Ek is lief vir jou. O, jy maak my so kwaad. Ek is lief vir jou. Dag, nee? Is lekker. Maar vriende, in hierdie gebod is daar een dieper betekenis. Daar is ook een dieper betekenis en dit moet jy besef, vriende. Die gesin, het ek gesê, is belangrik vir God. Maar dit vorm die basiese kern van die samelewing. Dink gou mooi daaroor. Sonder 'n gesin is daar nie 'n samelewing nie. En as 'n gesin verbrokkel, vriende, kan dit in chaos ontaard. Eintlik wil ek sê dit gaan in chaos ontaard, want weet jy hoekom? Spreuke 11:14 sê dit, hy sê sonder goeie leiding stort 'n volk in duie. En ons leef in daardie tyd, vriende, ons sien dit om ons, ons sien TV-programme, flieks, ons sien alles wat op die TV partykeer is, wat die rol van die gesin wil afbreek. Jy weet van baie voorbeelde wat nou in die wêreld aangaan, wat die huishouding van God probeer afmaak. Dis nie belangrik nie. Maar ons weet,
Die gesin is deel van God se skepingsplan en sy plan vir ons hier op aarde. Dis die stabiliteit, vriende. Die stabiliteit van die gesin is noodsaaklik. Want die stabiliteit van die gesin gee vir die samelewing en die gemeenskap ook stabiliteit. As kinders nie hulle ouers gaan eer of respekteer nie, vriende, gaan hulle sukkel om in die samelewing nie net saam met ander te woon nie, maar hulle gaan sukkel om autoriteit in hulle lewe te erken. Hulle gaan sukkel om onderdanig te wees. Timothy Keller, wat ook al nou een is, het mooi woorde gesê, hy sê, it's respect for your parents that is the basis for every other kind of respect and every kind of authority. Dis waar het begin. In die huis. Ons gaan nou gesels oor ons verskillende rolle wat ons in daardie gebod sien. Maar sien, vroeger hierdie week gesels ek en iemand in die gemeente en ons gesels oor 'n storie wat gebeur het by baie soos wat ons hier het. Mense is besig om te bou en daar is besighede bo op elke vlak. En hulle wil ook graag die persoon stap toe af na die besighede onder hulle vlak en hy gaan toe daar en sê, hoor jy, ek wil net gevindig kyk of julle enige kliënte het. En want ons wil graag gevindig 'n masjien gebruik bo. En die man jaag hom uit die kantoor uit, hy sê vir hom, gaan weg man, jy weet wat so die reëls van die gebou is. En ek neem toe aan, oké, okay. Hy stap toe maar op en hulle gebruik toe seker nou maar die masjien, want hy was daar en, jy weet, gedink aan die ander mense en hy het afgegaan en het minste gekyk, daar is niemand daar nie. Hoor jy, en die man vlieg daar in. Jong man, een bestuurder. En hy sê vir die, ek wil sê ouer man nie, man met meer ervaring. He? En hy sê vir die man, hy sê, you are older than I am, but I don't respect you. Net so. En in daardie oomblik het die persoon wat ons ken, wat daar werk, wou so graag in sy vlees optree. Want dis wat natuurlik vir my en jou kom. Maar ons is besig met die 10 gebooie. En jy sou geweet het wat kom, en in daardie oomblik dink hy, kan jy jouself indink, as hy nie respek het vir my nie, hoe dit in sy huis gaan? Wat is 'n soort respek het daardie jong man vir sy ouers? Wat is 'n soort respek het daardie man vir sy vrou? Of vir sy kinders? En in plek daarvan om uit sy vlees uit op te tree, besluit die man om van sy werkers wat ook die Here dien by mekaar te trek en hulle bid vir daardie man. Hy weet het nie. Maar hulle bid vir sy siel. Hulle bid vir sy redding, sodat hy sal besef wat het is om in die Here Jesus te staan. En vriende, baie keer vandag sien ons dat as ons by skole kom, is dat die ouers verwag dat die onderwysers moet intree. Die onderwysers moet die kinders opvoed. Ek het in 'n vergadering gesit waar die ouers vir die onderwysers gesê, julle moet vir ons die tools gee om ons kinders op te voed. Ek weet nie om dit erger te doen nie. Dis soos hy, wat is hy cartoons wat ons gekyk het, rol die tong uit, ne? Sy, seriously? Maar dis die tye waarin ons is, vriende, en ons erken dit. En graag sou 'n mens baie dieper in hierdie punt wil ingaan. Maar wat ons moet weet is, vriende, om die gesag en rol van ouers te verstaan en te respekteer, is vir my en jou van kardinale belang. Dis vir ons baie belangrik. Want het gaan, vriende, oor die erkenning dat God ouers in posisies geplaas het in my en jou lewe vir ons eie beswil. Al verstaan ons dit die partykeer nie. En respek vir hierdie gesag, vriende, bring 'n harmonie en 'n stabiliteit in die gesin. En outomaties word dit oorgedra in die samelewing waar ons is. So vriende, respekteer die rol en die gesag van alle ouers.